zien. Ik kon niet langer wachten. Dus ik heb zo lang in die boek gekeken. Voordat ons begin, ons sê eers een gebedje. Dat lief Jesus het die lekker sabbatdag. Help ons om na die stoel te luister. Amen. Kom ons sin 'n liedjie. Veel geluk, lieve Maaikie, omdat jy verjaar, mag die Heere jou sien en nog paie jare spaar. Veel geluk, lieve Maaikie, omdat jy verjaar, mag die Heere jou sien en nog paie jare spaar. J'aime mémoriser la Bible. I like to memorize the Bible because it is the word of God. J'aime mémoriser la Bible parce que c'est la parole de Dieu. En nou seuns en dogters, is dit tyd vir ons sendingverhaal. Kan julle dit glo? Dit is ons 13de Sabbat. En dit is die Sabbat wanneer ons 'n groot offergawe bring om ander lande en mense te help, sodat hulle meer van Jesus kan leer. En kan julle onthou waarheen ons sending offergawe hierdie kwartaal naartoe gaan? Ja, dit is in Wes-Afrika. Die lande in Wes-Afrika is Guinea, Liberia en Nigeria. Dit is die drie lande waar ons sending offergawe hierdie kwartaal sal na gaan. Maar kom ons luister na ons sendingverhaal vandag. En die titel is Die Groot Kompetisie. Junior was nie baie gelukkig by sy nuwe skool in Conakry in Guinea nie. Die skool
het geen vensters of deure gehad nie. Daar was nie 'n speelgrond nie, net hope sand. In teenstelling was sy ou skool 'n geel 4-verdieping gebou met deure en vensters. Dit het sommer 'n lekker speelgrond gehad en ook 'n korfbalbaan. Ek hou nie van hierdie skool nie, het Junior by papa gekla na sy eerste skooldag in graad 3. Ek is nie gelukkig hier nie, papa. Pa het vir Junior en sy jonger broer Emil by die 7de dag Adventiste skool ingeskryf, omdat hy wil hê dat hulle van God moes leer. Hierdie nuwe skool was nog nie klaar gebou nie, omdat die geld opgeraak het. Daarom was daar nie vensters en deure of 'n speelgrond nie. Junior was in 'n gewone skool in graad 1 en 2 en Emil het nou net met graad 1 begin. Pa het egter aangedring dat Junior in die nuwe skool moet bly. Die skool gaan beter word, het hy vir Junior beloof. Maar Junior was nie so seker daarvan nie. Maar soos die dae verby gegaan het, het hy begin om van die Bybelklas te hou. Dit was baie interessant om van God te leer wat die wêreld gemaak het en van Jesus wat gesterf het vir ons sonde. Hy het nog nooit voorheen daarvan gehoor nie. Eendag het die onderwyser 'n aankondiging gemaak in die Bybelklas. Ons gaan môre 'n vasvra hou, het die onderwyser gesê. Die onderwyser het 5 verse op die bord geskryf en vir die kinders gesê om dit in hulle boeke oor te skryf. Memoriseer 1 vers vir môre se vasvra, het die onderwyser gesê. By die huis het Junior Efesiërs hoofstuk 6 vers 1 en 2 oor en oor herhaal. Kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder is 'n baie belangrike gebod. Pa en ma was baie bly om te sien dat Junior verse uit die Bybel memoriseer. Die volgende dag het die onderwyser vir elke leerder 'n vel papier gegee en vir hulle gesê om die verse wat hulle gememoriseer het daarop neer te skryf. Junior het vol punte gekry. Daarna het die onderwyser nog baie vasvrae gegee en Junior het dit geniet om hierdie verse te leer. Alhoewel die skool nie 'n korfbalbaan gehad het nie, het die kinders ander speelietjies gespeel. Die onderwyser het gesê dat Junior nog 'n seun en 'n dogter moet gereed maak vir 'n groot kompetisie teen die graad 2 klas. Die kompetisie sal bepaal wie die meeste Bybelverse ken. By die huis het Junior sy Bybel oopgemaak en al die verse gelees wat hy so ver geken het. Hy was bly dat die onderwyser hom gekies het om die klas te verteenwoordig. Ma was ook baie bly en baie trots op Junior. Jy sal so meer van die Bybel leer, het ma vir hom gesê. Die volgende dag moes Junior en die ander 2 klasmaats voor in die klas gaan staan. 3 van die graad 2 leerders was ook daar. Die ander leerders
moes in hulle banke sit en luister. Die onderwijzer het die reels gegee. Hy sal die Bybelboek en vers gee en al twee spanne sal kans kry om te antwoord. Johannes hoofstuk 3 vers 16 het die onderwijzer gesê. Die graad 2 span het die antwoord geken en die een kind het gesê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die graad 3 span het ook die antwoord geken en kon die vers opsê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Albei spanne het 1 punt gekry. Die telling was nou 1-1. Die onderwijzer het nog 'n vers gegee en albei spanne het weer reg geantwoord. En nou was die telling 2-2. Albei spanne het al 4 verse reg gekry. En nou was die telling 4-4. Die kinders was ywerig om een van die spanne te sien wen. Kom ons begin met nog 4 verse, sê die onderwijzer. Albei spanne het die volgende 3 verse reg gehad. Die telling was nou 7-7. Nou was dit die laaste vers. Efesiërs hoofstuk 6 vers 1 en 2, sê die onderwijzer. Die leerders in graad 2 het dit nie geken nie. Nie een van hulle kon dit onthou nie. Junior se spanmaats was ook nie seker wat dit was nie. Maar Junior het dit onthou. Dit was die eerste vers wat hy by die skool geleer het. Kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder, dis 'n belangrike gebod, het hy opgesê. Korrek, sê die onderwijzer, die telling is nou 8-7. Die graad 3 klas het gewen. Die graad 3 klas het gejuig en hande geklap van blydskap. Junior is gevul met 'n gevoel van genoegdoening. Miskien was die skool nie so mooi soos sy ou skool nie, en miskien het dit nie so 'n mooi speelgrond gehad nie, maar dit was na alles glad nie so sleg nie. Die onderwijzer het gesien dat Junior baie van die Bybelklas hou en het vir hom en Emil genooi om sabbatskool by te woon. Na 'n rukkie was Junior en Emil gereeld by die kerk en hulle het ook hul ouers uitgenooi om saam te kom. Ma en pa het ook van die kerk gehou en na 'n tyd is hulle gedoop. Junior en Emil sien uit na die dag wanneer hulle gedoop kan word. Vandag is Junior 13 jaar oud en wens dat hy nog by die Adventiste skool kon skool gaan. Die skool het net klasse van graad 1 tot graad 6 en Junior is nou alreeds in graad 7. Nou onthou seuns en dogters dat hierdie kwartaal se 13de Sabbat offergawe sal sorg dat Junior kan teruggaan na die Adventiste skool, want met die geld kan die skool vergroot word tot 'n 4 verdieping gebou, sodat kinders vanaf kindertuin tot graad 12 daar kan skool gaan. Baie dankie seuns en dogters vir julle 13de Sabbat offergawe wat hierdie skool
en ander projekte in Liberia, Nigeria en Guinea sal help. Baie dankie seuns en dogters. J'aime memoriser la Bible. I like to memorize the Bible because it is the word of God. J'aime memoriser la Bible parce que c'est la parole de Dieu. Moi, kies, ek hou van stories. Dis my so lekker. Dis my lekker as mama en papa vir my uit die Bible lees. Dit is nou vir ons storietyd vandag. Is jy reg? Hallo maatjies, ons storie vandag se naam is Engele oral rond. Ons Bybelversie kom uit Judas 5 vers 16 en dit sê bid vir mekaar. Die boodskap van ons storie is, ons help ander mense as ons vir hulle bid. Was jy ooit bang gewees vir iets soos 'n groot hond of 'n donderstorm? Elisa se helper was bang gewees. Maar Elisa het geweet wat om te doen. Die koning van Amran was baie kwaad. Hy het op sy soldate geskree en gesê, "Wie van julle vertel vir die koning van Israel wat my planne is? Elke keer as ons hom wil aanval, weet hy presies wat ons gaan doen." Een van sy soldate kom toe nader en sê, "O koning, dis nie ons wat die koning van Israel van jou planne vertel nie. Elisa die profeet vertel vir die koning van Israel selfs die goed wat jy in jou slaapkamer sê." Die koning van Amram kon dit nie glo nie. Hy sê toe vir sy soldate, "Ek soek vir Elisa. Julle moet dadelik die hele weermag by mekaar kry en hom gaan vang." Die volgende oggend, toe Elisa se helper bietjie stap in die stad, sien hy iets wat sy hart vreeslik laat begin klop van benoudheid. Die hele weermag van Amram het gekom en hulle was besig om die stad te omsingel. "Elisa, Elisa," het hy gesê, "wat gaan ons doen? Hulle is hier om jou te vang." "Moenie bekommerd wees nie," sê Elisa. "Kom ons gaan kyk na hulle." Hulle het geloop tot bo op die stad se muur en hulle van daar af bekyk. Elisa sê toe vir sy helper, "Weet jy, die weermag aan ons kant is baie groter as die weermag aan hulle kant." Die helper het nie geweet wat hy bedoel nie. Toe bid Elisa, "Here, maak my helper se oë oop, dat hy die weermag kan sien." Dadelik het die helper se oë oop gegaan en hy het gesien dat daar strydwaans oral was op die berge en hulle het die hele weermag van Amram omsingel. Hulle was strydwaans van vuur van die Here. Toe die weermag van Amram probeer om nader te kom, het Elisa weer gebid. "O Here, maak die weermag van Amram se oë blind, dat hulle niks kan sien." Dit het gebeur en hulle het oor mekaar geval. Elisa sê toe vir hulle, "Kom saam met my, ek sal julle wys waar julle moet gaan." Hy lei hulle toe tot by Samaria na die koning van Israel toe. Toe die soldate se oë weer oopgaan, toe is hulle verstom om te sien dat hulle by die koning van Israel is. Die koning van Israel vra toe vir Elisa, "Wat moet ek met hierdie mense doen?" Elisa sê toe, "Jy moet vir hulle kos gee en hulle terugstuur na hulle koning toe." Toe die soldate teruggaan na hulle koning toe en hom vertel wat alles gebeur het, het die koning van Amram besluit om nie meer vir die koning van Israel aan te val nie. God hoor ons altyd as ons bid. En hy sal ons altyd help. Ons moet altyd onthou dat hy baie lief is vir ons en ons sal beskerm. Seuns en dogters, wat kan jy onthou? Sê ons geheueteks vandag. Ons geheueteks sê, ons moet bid vir mekaar. In Jakobus hoofstuk 5 vers 16. Ons moet bid vir mekaar. Bid vir mekaar. Seuns en dogters,
glo julle dat daar engele is wat God stuur om ons elke dag te beskerm? Ja, glo jy dat daar engele nou oral om ons is? Hoe voel jy om te weet dat God vir ons sorg deur sy engele te stuur om ons te help? Ons kan bid vir God se hulp wanneer ons dit vir onsself of vir andere nodig het. Onthou, ons help andere wanneer ons vir hulle bid. Ons help andere wanneer ons vir hulle bid. Ons kan ook bid en vir Jesus dankie sê dat hy elke dag die engele stuur om vir ons te beskerm. Waar gaan hierdie engele? Hulle gaan oral elke dag saam met ons, waar ook al ons gaan. Die engele is altyd met ons en ons kan net dankie sê dat God hierdie engele vir ons elke dag stuur. Nou vra vir mama en papa of jy dalk vir jou paar engele kan uitknip en daar te plak om vir jou te onthou dat die engele altyd rondom is om ons te beskerm en ons sê dankie vir God daarvoor. Wat is dit tyd vir nog liedjies en julle moet mooi hard sing dat ek julle kan hoor. Kinders, kinders, kom nou nader, kom en luister wat ons sing. Kinders, kinders, ons sing van Jesus en al die liefde wat hy bring. Kinders, kinders, kom na Jesus, kyk hoe groot sy liefde is. Kinders, kinders, kom na Jesus, raak aan hom die kinder. Aktiwiteit is biddende hande. Biddende hande. Seuns en dogters, kan julle dink aan iemand wat God se engele nodig het om hulle te help of om vir hulle te bewaar? Kan jy dink aan so 'n persoon? Kyk nou na ons biddende hande. Wat sê die boodskap op dit? Dit sê, ek bid vir jou. Ek bid vir jou. En dan wil ek vir jou vra om die naam van daardie persoon vir wie jy bid, op die biddende hande neer te skryf. Skryf nou daar die naam van die persoon vir wie jy bid. Seuns en dogters, dink 'n bietjie, wanneer sal julle vir hierdie persoon bid? Wat vra julle vir God om vir daardie persoon te doen? En laastens, hoe voel dit om vir iemand anders te bid?
Onthou, God sal julle gebruik net soos wat hy vir Elisa gebruik het in ons story vandag. En die boodskap van ons verhaal vandag sê, ons help andere wanneer ons vir hulle bid. Ons help andere wanneer ons vir hulle bid. Ons geheerteks herinner vir ons in Jakobus hoofstuk 5 vers 16, bid vir mekaar. Jakobus 5 vers 16, bid vir mekaar. En onthou, ons help andere wanneer ons vir hulle bid.